geriep wees, vir die een wat kom. Ek wil geriep wees, vir die bruidegom. Ek wil geriep wees, as hy ons kom haal. Ek wil geriep wees, as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my, in die vuurwind van die heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees, as Jesus kom. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam.
mij, jere lei mij, jere lei mij. Lei mij naar die waters, waar daar is het. Zusse boer, verbrand mij die waterstromen, waar die vruchten geven van Jezus. Die vruchten geven van Jezus op die rechte tijd. O, leid mij, Heere, leid mij, Heere, leid mij. Leid mij naar die waters, waar daar is het. Zoals de boer, geplant bij die waterstromen. Maar die vruchten hier van Jezus op die rechte tijd. O, leid mij, Heere, leid mij, Heere, leid mij. Leid mij naar die waters, waar daar is het. Zusse boer, geplant bij die waterstromen. Die vruchten geven van Jezus op die rechte prijs die Heere. Goeienaand geliefdes. Ek glo jy is net so opgewonde soos ek. Het is altyd lekker om net weer met jy te kan gesels oor die lig. Maar ek sien regtig uit na ons eerste samenkomst. Ek wil by hierdie geleentheid ook net vir u as gemeente sê baie, baie dankie vir daardie prachtige videoclip wat u vir my op Facebook geplaas het vir waardering. Vir my en my vroukie, ons waardeer dit uit die diepste van ons harte uit. Ek vertrou dat die Heere u sal sien op die pad vorentoe en dat die Heere vir u baie groot toevoegings van sy seëninge nog sal gee. Halleluja, dit het werkelijk beide van ons sy harte geraak. Halleluja, ja, soos iemand gesê het, ons het 'n traan gedrip. Ons het nie besef, mens besef nie altyd hoe belangrik is iemand se aanraking of iemand se belangstelling in die mens nie. En ek wil vir u sê, hierdie poging, hierdie aksie wat u geneem het vanuit die gemeenteheid, en vooral aan Leonie wat dit op die, en Maarten wat dit op die Facebook gaan plaas het, ons was verstom toe ons dan en kyk reg waar het ons harte aangeraak, diep aangeraak. Prys die Heere, ons is baie dankbaar daarvoor. Dit was nou waarlik soos die balsemgeure wat uit die tuin van die Heere uitgevloei het. Dit het ons siele verkoek, dit het ons versterk vir die pad vorentoe. Baie, baie dankie geliefdes. Baie dankie ook vir die voorsangbediening, die uitstaande voorsangbediening. Ek wil weer eens aan die Heere al die eer gee vir al ons musikante. Ek weet, al ons musikante is nie betrokke en nie deel. Maar ek sien uit na ons eerste bijeenkomst, wat ek glo binnenkort sal wees. Natuurlijk weet ek alles sal onder streng beheer wees. Maar ek sien uit na daar die ochend en
aand, wanneer ons bij mekaar kom, en die Heere loof en prijs, saam met ons muzikante, wat die Heere vir ons gegee het, al die eer, al die lof en die heerlijkheid gee aan die Heere. Kom ons sluit ons oor, geliefdes. Vader, baie dankie vir die goedheid en die guns wat ons volg al die dagen van ons leven, en ons sal in die huis woon. Halleluja. Dankie dat ek in hierdie morgen hier daar die belydenis kan maak. My verwachting op u kan plaas, dat u die deurbraak sal gee, dat ons in u huis mag woon. Prijs die Heere van wie u goedheid en u guns. Halleluja. Dankie ook vir vanavond sy woord. Dankie vir u seën van u woord, Heere, dat Heere, ons bid ook dan vanavond, Heere, dat u werkelijk elke hart sal aanraak, Heere, en dat die balsemgeure vanuit die tuin uit, o Heere, elke gelovige, elke toekijker, elke kijker wat kyk vanaand, wat na hierdie boodskap luister, dat in het siele sal verkoop en sal versterk en sal oplig, Heere, in die naam van onze Heere Jezus Christus, in die naam van onze Heere Jezus Christus. Amen. Halleluja. Halleluja, prijs die rek is om baie opgewonde. Ek wens ek kan alweer net liekie loop en preek, dus, och, mense so beperk hier, maar prijs die Here ook vir hierdie geleentheid, ek wil hier oorklaan nie, dit is maar net weer een ander manier en vorm, waarby ons moet aanpas, en dank die Here ons bereik mense, dank die Here, daar is oproepe, en daar is mense wat hulp soek. Halleluja, prijs sy wonderlijke naam. Ek gaan lees vanuit Hooglied 4, geliefdes, vers 16. Hooglied 4 vanaf vers 16. Halleluja, prijs die Heere. Die skrif sê dan vir ons, word wakker, noordewind, en kom, suidewind, deur waai my tuin, laat sy balsemgeure uitvloei, laat my beminde in sy tuin kom en van sy kostelike vrugte eet. Halleluja. Wat een liefdesverklaring. Wat een liefdesverklaring. En ja, ek of u sê, dis vir my so wonderlik wanneer ek die boek Hooglied lees. En vooral hier die Hooglied 4. Jy kan maar van vers 1 af gaan lees tot vers 16. Dit so mooi beteken, so mooi symboliese betekenisse, en dit vat my altyd terug na die bruid, die kerk, en na die bruidegom Christus Jezus. Halleluja, en dan raak ek eerst opgewonde, geliefdes, ja, ek sal kom stil sit, prijs die Heere, ek gaan probeer om my te bedoel, ek raak maar bykie uitsinnig, halleluja, prijs sy naam, word wakker noordewind, en kom suidewind, deur waai my tuin, laat sy balsemgeure uitvloei, laat my beminde in sy tuin kom, en van sy kostelike vrugte eet. Halleluja. Geliefdes, dat is menige mense, in hierdie tyd waar ons leef, wat verlam is, hulle is verlam, hulle is in angst vastgevang, hulle is beperk, as gevolg van hulle gebrokenheid, as gevolg van hulle radeloosheid, as gevolg van verskeerdheid, as gevolg van verwardheid, as gevolg van verblindheid, as gevolg van verbitterheid, geliefdes, wat in die orde van die dag is. Mense gryp na valse ankers, mense verkoop hulle menswees vir dinge wat die dood bevorder. Die tragedie is, dat dier al die eeuwe die mens om nie kon loswikkel uit hierdie type van benarde situasies nie. As slaaf van sonde, het die sonde daar geen ander uitweg, as om die sonde te dien en uiteindelik daarin te sterwe nie. Paulus in Romeine 7:14, want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik verkoop onder die sonde. Maar dank God vir die verbruiselde lichaam van Christus Jezus, waar hy die lieflikste balsemgeure van redding, van genade, halleluja, van herstel voortvloei vir die menslike ras, halleluja. Die profeet Jesaja, ag ons Eedre is so bekend met die tekstverwysing, hy is terwille van ons oortreding en deurboor, terwille van ons ongeregtighede, is hy verbruisel, die straf wat vir ons die vrede
vrede aanbring was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Halleluja. Nie net innerlik nie, maar help hom nie net uiterlik nie. Geliefdes, maar ook innerlik. Prys die Here. En daarom wil ek in hierdie aanduur met u praat oor hierdie balsemgeure. Die balsemgeure van vergifnis, die balsemgeure van redding, die balsemgeure van herstel, geliefdes. Halleluja. Dit gee weer rigting. Dit gee weer betekenis aan ons lewens. Tereg toe Paulus voor die Here gestaan en sê, waarom skop jy soet in die prikkels? Waarom vervolg jy my, geliefdes? Wil ek vir u sê, toe hy Christus ontdek het, toe die balsemgeure van Christus se vergifnis, van Christus se herstel, van Christus se redding, van Christus se genade op sy pad kom, kon hy uitroep, want vir my is die lewe Christus en die sterwe 'n wins. Ja, die neerbuigende goedheid van die Here skenk vrede oor ons verlede. Dit skenk genade, halleluja, oor ons hede. Dit bring heerlikheid vir ons oor ons toekoms, geliefde. Waarlik, as die Here vir jou is, wie kan dan jou afsny? Wie kan jou dan verhoed, geliefdes? Prys die Here. Ek sien vir my in Barabbas se skoene in hierdie aanduur. Ek staan saam met hom daar, agter daardie tralies vasgevang, beperk in 'n tronksel, geliefdes, soos wat ons dit nou maar ken. Ek weet nie wat was die omstandighede nie. Ek sien sy hopelose toestand. Halleluja. En so ek hoor hoe iemand in die gang afkom. Ek hoor die geklingel van die sleutels, geliefdes. Ek hoor dit en hier kom die wagte. Halleluja. En skielik sluit hulle my seldeur oop. Halleluja. Ek wil hê u moet u verbeelding gebruik. Ek wil hê u moet uself in die voete van Barabbas sit. Ek wil hê u moet hoor die geklingel van die sleutel. Ek wil hê u moet hoor die voetstappe van genade, kind van die Here. Halleluja, prys die Here. En skielik word daar vir Barabbas gesê, jy is vry om te gaan, Barabbas. Ons het 'n offer gekry wat voldoende was. Halleluja. Wat die prys van jou skuld betaal, loof die Here. Ja, sy oordeel sou regverdig gewees het as gevolg van al sy oortredings, maar die balsemgeure van vergifnis, die balsemgeure van genade, die balsemgeure van redding, die balsemgeure van vryspraak, raak, geliefdes, halleluja, skenk weer vir Barabbas hoop en nuwe drome. Ek kan hom sien, hy hardloop uit daardie tronk uit. Hy kan nie glo wat sy ore hoor nie. Hy skoon verstom, geliefdes, halleluja. Hy is dan skuldig, wat het hier gebeur? Halleluja, verbeel jou, jy is in sy skoene, geliefdes, en jy hoor hierdie woorde, jy kan maar gaan, jy is vry. Waarlik, as Christus jou vry gemaak het, dan is jy waarlik vry. Tweedens wil ek praat oor die balsemgeure van omgee, van liefde in die tuin van Getsemane, geliefdes. Ek sien my verlosser bid terwyl almal slaap. Almal wat altyd sê, Here, ons het u lief. Almal wat altyd gevolg het en so getrou is, skielik slaap almal. En hulle het geen begrip waardeur hulle verlosser, waardeur die Here Jesus gaan nie. Geen begrip nie, hulle slaap. Halleluja, terwyl die Here Jesus trane van benoudheid en angst stort, geliefdes, verwyt hy niemand nie, inteendeel, hy moedig hulle aan om te bid, Judas Iskariot verraai hom, sy verraad vind plaas, en steeds herstel hy die een wat hom vyandig gesind was. Hy sit sy oor vir hom terug en hy sê vir Petrus 'n baie belangrike ding wat ek en jy baie altyd moet onthou, wil ook enige oor praat. Geliefdes, sit jou swaard terug, want hy wat hierdie swaard lewe sal hierdie swaard val. O, baie gevaarlike stelling daardie. Die Here Jesus waarskie sy kerk ook om nie die swaard net te trek na willekeur nie. Wees versigtig, want hy wat die swaard trek, sal hierdie swaard val. Die Here Jesus herstel sy vyand se oor. Hy stel vir ons hierdie mooi voorbeeld. Almal verlaat hom en Petrus volg hom van ver af. Nogtans, bring die balsemgeure van hom vir my en u vreugde en blydskap en hoop en nuwe drome. Halleluja. Terwyl Barabbas sy verloorheid besef en daar niks is wat hy kon doen of kan gedoen het om sy eindbestemming te verander nie. Halleluja. Om sy lot te verander nie. Verkom die balsemgeure van Christus se offer.
sy versoenings dood. Halleluja, balsemgeur van genade. En dit verander sy uitbestemming. Dit verander sy lot. Want daarom is met jy praat oor die balsemgeur van sy verhoor. Hy staan voor die strengste en die machtigste rechtsbank van daar die tyd, die Romeinse Rijksin. Beskuldigings word heen en weer oor hom uitgestort, geliefdes. Beskuldigings wat vals is. Hy sê nie een woord nie. O, maar ek sien hoe sy geregtigheid seëvier, ook voor daar die rechtbank. Halleluja, want hulle kon geen skuld in hom vind nie. Dis die verklaring van die Pilatus, ek vind geen skuld in hierdie man nie. Die machtigste, die strengste rechtsbank kon geen skuld in die Seun van God, Jesus Christus, vind nie. Sy geregtigheid het geseëvier. Halleluja, prys die Here. Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat rechtvaardig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus het wat gesterf het. Ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die rechterhand van God is, wat ook vir ons intree. Halleluja, prijs die Here. Een terugblik net na die hemelvaart toe, dan besef ek het nie weer, Jesus is daar in die rechterhand van sy majesteit. Hy staan daar, hy slaan ag op die offers wat ons bring, lieve geliefdes. O, prijs die Here. Hy het gaan plaas neem, hy sit in sy sitplek. Ek sien, kyk na Stefanus. Stefanus, terwyl hy gestenig word, kyk hy op na die hemel toe, en hy sien, ek sien hom staan. Halleluja. Toe die offers inkom van sy kinders. Halleluja. O, toe hy intree, man, gaan Stefanus sy dood met die gemoed. Is Stefanus opgewonde oor die offer wat hy vir hom kon bring. En daar die offer beïndruk die Seun van God so, dat hy selfs staan. Hy staan op van sy posisie af en hy slaan dit gade. Te midde van 'n groot aanslag bied hy met selfbeheersing soos 'n rots standvastigheid. Hy gee nie mee nie. Hy is onwrikbaar en onbeweeglik in sy besluitnemings. Hy wyk nie af van sy goddelike begeerte. Hy is onverzettelik. Hy weet hoekom hy gekom het. Hy maak nie kompromie nie. Hy is onbuigsaam. Geen opoffering vir my en vir jou was vir hom te groot nie. Hy gaan deur hierdie proses van sy verhoor. Halleluja, deur die vernederings en alles wat na hom mee gepaard gegaan het, wat die soldate aan hom gedoen het. Waarlik Barabbas se vryspraak was 'n proses. Hy het geweet, hy verdien die dood. Hy ontvang die boodskap, jy's vry, jy kan maar gaan. Barabbas, waarlik, hy het gesmaak en sien dat die Here goed is. Psalm 34:9. Net so het ek en u by die dag van ons verlossing, waar ons ons hande in die lig en opgegooi het en gesê, Here, ek is 'n sondaar, Here, wees my genadig, vergewe my my sondes, reinig my van alle ongeregtighede, Here. Halleluja, ek neem Jesus Christus aan as my verlosser en my saligmaker. Ek plaas my volle vertroue in Jesus Christus, my saligmaker, die lewende opgestane Here. Halleluja, daar die dag het ek gesmaak en sien hoe my sonde van my verwyder is, hoe ek 'n nuwe kleed gekry het, hoe die laste van my skouers afgeval het. Halleluja, hoe 'n nuwe vuur in my binne begin brand het. Oog, ek kan baie met u daaroor praat, geliefdes, maar ek wil bid so dat u ook in hierdie aand u sal smaak en sien dat die Here vir u goed is, geliefdes, dat daar die balsemgeure van sy verhoor, van sy regverdigheid, van sy gerigtigheid, halleluja, wat geseëvier het ter wille van my en jou, geliefdes, dat sy onwrikbaarheid, sy onbeweeglikheid, sy onverzettelikheid, sy standvastigheid, halleluja, hy om deur getrek het, omdat hy geweet het, ek betaal hierdie prys vir jou en vir my. Halleluja, prys die Here. Vierdens wil ek met u praat oor die balsemgeure van Golgotha. Die skedelhoogte, hy smaak vir ons die helse smarte, hy gaan vir ons deur die bittere lyding, hy word ter wille van ons verneder, halleluja, hy gaan deur hierdie kruisigingsproses, sodat ek en jy
nie in die toren groet en die oordele van God beland nie, so dat ek en jy nie doemwaardig is nie, so dat ek en jy vry kan spring van die oordeel van God, halleluja. O, om een rede, hy wil nie dat een mens verloren moet gaan nie, hoor mooi, een mens, nie specifieke mens nie, jy kan dit nie definieer nie, hy wil nie dat een mens, niemand, verloren moet gaan nie, maar dat allemaal gereed moet word. Halleluja. Ga naar hierdie helse smarte deur. Ga naar hierdie bittere lijden deur. Ga naar hierdie vernedering deur. Ga naar hierdie kruisigingsproces deur. Deur sy doornkroon ontvang ons die kroon van die ewige lewe. Ja, daar is 5 kroone en ons kan hulle opnoem, maar die feit is ons ontvang die kroon van die ewige lewe. Halleluja. Deur die Immanuelse God verlatenheid ontvang ek en jy sy ewige teenwoordigheid, waar later van ons gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Toe Christus uitgeroep het, dit is volbring, was Barabbas verseker van, dat die dreigende oordeel om aan die kruis te hang en te sterf, verby was, dat hy totaal vry was. Ek wil vandag vir u sê, daar die woorde, dit is volbring, beteken, dat Jezus het vir jou die volle prijs betaal. Halleluja. Hou op om te vertrou op jou eie prestaties. Hou op om na jouself en jou eie vermoëns te kyk. Begin een vastkyk in die vermoëns van Jezus Christus, in die prestatie van Jezus Christus, van waar hy sy gerechtigheid laat seëvier, van waar hy die balsem Here van reddende genade vrystel, halleluja, zodat ek en jy vry kan uitstap, zodat ek en jy vry kan wees om die Here te dien, halleluja, prijs die Here, halleluja. Ek wil afsluit, dank God die Vader vir Christus Jezus wat tot die wereld sy slawemark kom toetreed, halleluja, en vir ons een prijs kom betaal het, geliefdes. Petrus stel het so mooi in 1 Petrus 1 vers 18 en 19, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silver of goud, losgekoop is uit julle ydele lewenswandel, wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Ag, as jy vanaand daar sit en jy roep dalk vanaand uit, Here, saam met Paulus, ek ellendige mens, wie sal my verlos van hierdie lichaam, van hierdie dood? Halleluja. Ek weet, daar sit baie vanaand en ek luister na hierdie boodskap. Ek weet en ek besef vanaand dat hierdie lichaam van die dood, o, kind van die Here, vat ons baie keer op 'n pad wat pynlik is. En Paulus en het besef, vat ons baie keer op 'n pad wat so verskriklik is, geliefdes, halleluja. Maar weet jy wat, Paulus gee ook vir ons die antwoord, hy sê in haar dieselfde vers, Romeine 7:25, ek dank God deur Jezus Christus onze Here, mag die balsem geere sy verlossingswerk van Christus Jezus vanaand in jou lewe inkom, mag dit jou deurweek, mag dit jou opgewonde maak, mag daar die balsem geere van herstel, van heling, oh halleluja, jou hele lewe, jou innerlijke, jou uiterlijke, sal optel, halleluja, wat op Barabbas van toepassing was, is ook op jou en my, in hierdie aand hier van toepassing, geliefdes, terecht sê die skrif vir ons, het so prachtig, veel meer dan sal ons nou, dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toren. As mens is jy nou veiliger met die tweede Adam, Jezus Christus, buite Eden, as die eerste Adam, binnen die tuin van Eden. Want die eerste Adam sou steeds verlei kon word. Halleluja. Iemand het in die week vir my gesê, pastoor, ek wonder hoe was dit in die tuin van Eden. Ek of jy sê, ek stel belang in die nieuwe tuin, in die hemelse tuin waar ons sal wees, waar die boom van lewe in die middel van daar die tuin sal staan, Openbaring word het vir ons beskryf, geliefdes, waar ons baie veiliger by die tweede Adam sal wees, as die eerste Adam, want as ons nog by die eerste Adam was, dan is die kans dat ek en jy verlei kon word, nog steeds daar gewees, geliefdes, ek dank die Here dat ek in Christus kan wees, dat ek versoekinge kan weerstaan,
Halleluja. En dat hij niet zal toelaat dat ik boe my krachten versoek word nie, want dis wat die Bijbel sê. Halleluja. Want samen die versoeken zal hij ook die uitkomst gee. Prijs die Heere, al die eer aan die Heere God, onze Heere Jezus Christus. Halleluja. Och, mag je die boodschap je opgewonden maken. Mag je die boodschap tot zien wees vir u. Mag je die boodschap je oplig. Mag die boodschap werkelijk van balsem gieren. Je diep tref geliefd is. Mag dit ingang in je hart vinden. In die naam van onze Heere Jezus Christus. Amen. Halleluja. Vader, ik draai hier die bediening van jullie woord in u op. Ik vraag dat u werkelijk machtiglijk in harte zal werken. Heere, dat ons zal beginnen op ons neergaan. Dat ons die balsem giere, halleluja, van ons Heer Jezus Christus zal opzoeken. Oh, halleluja. Dat ons die lieflijkheid zal smaak en zien dat u goed is, Heere. Oh, halleluja. Zien elke wat geluisterd naar jullie woordbediening, Heere. En als daar iemand is wat u nodig het, Heere. Oh, Heere, zet hem op die rechte pad, Heere. Grijp in op een bonatuurlijke wijze. Ik vraag dat niemand het verdien, Heere. Want ons verdien niks. Maar alleen uit die genade van ons Heer Jezus Christus. Amen. Geliewe, ik weet niet wie het vanavond de behoefte nie. Maar als je behoefte hebt, je is welkom om mij te WhatsApp. Je is welkom om mij een telefoonoproepie te geven. Enige tijd. Als je benauwd voelt, als je angstig voelt. Als je voelt dat je met veel bid. Ons wil net die balsam geere van Christus oor jou laat vrykom, vrystel, dier gebed. Jy is meer as welkom om my te bid, ach, my te bel, op telefoonnummer 082-856-5972. Die Heere seën, baie dankie, amen.